Baie welkom by SSL paneelbespreking. Ons is besig met die derde kwartaal, Vriendskappe vir God, die vreugde van betrokkenheid by sy sending. Ons is hierdie week, kyk ons na les 2, oortuigende getuienisse, die krag van persoonlike getuienis. Ons skriftuur of ons geheueteks vir hierdie week is in Handelinge 4 in vers 20. Dit lees soos volg. Want vir ons is het onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg wat ons het om saam te kom om hierdie lessies te bespreek. Dankie Vader vir die tegnologie, dankie vir al die seëninge wat die elke dag op ons uitstort, sodat ons u beter en meer kan leer ken. Seën ons asseblief in hierdie tyd. Seën elke ene wat luister of kyk. Mag u asseblief tot elkeen van ons se harte spreek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Voordat ons begin, wil ek baie graag ons paneel aan julle voorstel. Ons het natuurlik vir leraar Craig Baxter. Baie welkom leraar, altyd lekker om saam met leraar Bybel te vat. Is goed om hier te wees, dankie vir die voorreg. En dan leraar Louis Burger, daar uit Sasolburg se wêreld uit. Leraar, baie welkom, baie dankie vir leraar se bereidwilligheid om saam met ons hierdie opnames te doen en saam met ons die lesse te bespreek. Baie dankie. Ek is baie opgewonde en baie gelukkig, want ek werk op hierdie oomblik van 'n nuwe computerboks af. Ons het gesukkel met my ou laptopie, wat 'n uur vat net om, ek oordryf nie, seker nou nie 'n uur nie, maar amper 'n minuut vat net om 'n folder oop te maak, en daarmee moes ek die editwerk ensovoorts gedoen het, vir die opnames van SSL. Maar wonder bo wonder het ons julle ouens gevra om ons te help, en julle ouens het julle hande oopgemaak, en ons kon toe hierdie week, kon ons die computer aankoop. Ek wil vir elkene wat bygedra het, baie dankie sê. Ek moet julle sê, ek het 'n bietjie op hom gewerk, ek is nou besig om met hom hierdie recording te doen, en al ding wat nou bietjie moeilik gaan wees, is ek nou weer moet teruggaan na my laptop toe, en as ek op my laptop moet werk, gaan vir my baie moeilik wees, want hierdie computer is baie vinnig. En hy gaan my tyd met 3 keer verminder met die edit. So ek sê vir julle elkeen baie dankie. Ons gaan baie beter kwaliteit video's, baie vinniger, baie meer video's kan produseer deur julle ouens wat julle hande oopgemaak het, julle harte oopgemaak het en ons gehelp het om hierdie computer te bekom. So baie dankie vir ieder en elkeen wat 'n bydrae gemaak het. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Nou soos ek al reeds gesê het, ons is by les 2. Oortuigende getuienis, die krag van persoonlike getuienis. Nou, wanneer ons met iemand gesels oor ons geloof, oor God getuig, die goedheid, die liefde en die leer van Jesus en die skrif, is dit baie maklik vir ander om dit wat ek vir hulle bring in twyfel te trek. Nee, daar is nie God nie, of Jesus is nie God nie, of die Heilige Gees is nie God nie, of die skepingsverhaal is onwaar, die evolusie is die waarheid, en sovoorts. Maar, 'n persoonlike getuienis is nie iets wat 'n mens sommer so kan afmaak as ons nie. En hierdie week kyk ons na die krag van persoonlike getuienis. Die belangrikheid van 'n daaglikse persoonlike ervaring met God, die impak van veranderde lewe op jou getuienis, selfs wanneer jou getuienis, jou persoonlike getuienis, in twyfel getrek word. En as ons nou gaan kyk na Sondag, wat leraar vir ons gaan bring, ongewone getuies. Leraar, gesels met ons. Ja,
Sondagse opskrif is ongewone getuienis. En hier in Markus 5 vers 15 tot 20 leer ons van een ongewone getuie wat Jesus gestuur het om te gaan getuig. Nou, hierdie was die besetene gewees wat die legioene van demone binnen in hom gehad het. En nadat Jesus die demone uit hom uitgedryf het, het hy hulle mos in die varke ingedryf en die varke het mos van die kraans afgehardloop. En die mense het gekom na die spektakel van die varke wat in die see versuip het. En omdat hulle ongelukkig was daaroor, het hulle mos op Jesus afgekom. En toe hulle daar by Jesus kom, toe sien hulle hierdie man wat hulle geken het, by sy volle sinne, wat hulle as 'n demoniese getuisterde man geken het, sien hulle hy sit geklee by sy volle sinne daar by Jesus. En wat vir my fantasties is hierso, is dat daar waar Decapolis geleë was, wat ek gesien het hier in die lesie, was het 10 stede wat daar in 'n ry geleë was by mekaar, want dis wat Decapolis beteken. Deca is 10 en Polis is stad. En toe Jesus nou hom wil verlaat daarso en terugvaar oor die meer, wou die man saam met Jesus gaan, maar Jesus het vir hom gesê, dis beter dat jy hier bly as getuie vir die stad. En dit is hier waar die belangrike aspek van ongewone getuies uitgekom het. Daardie man wat Jesus daar gelos het, het die geleentheid gehad om aan al 10 daai stede, en hy het aan al 10 daai stede sy persoonlike getuienis gegee van hoe Jesus hom van die demone verlos het. En dit is 'n kragtige getuienis wat hy gelewer het vir daardie mense. En dit is 'n lewende voorbeeld wat hy was, want almal het hom geken as die demoon wat daar in die grot gebly het, daar aan die landstreek, en ewe skielik is hy by sy volle sinne, hy's geklee en hy's 100% genees. Watter kragtige persoonlike getuienis was dit nie vir daai 10 stede gewees nie. En u weet, ons dit maak, dit kom af neer op ons persoonlike getuienis. Hoe persoonlik is ons getuienis aan mense daar buite? En hoe persoonlik moet dit wees? En wat vir my hier, wat ek geleer het van jou persoonlike getuienis, is dat jy moet jou persoonlike getuienis biddend skryf en memoriseer. En as jy hom gememoriseer het, dan kan jy enige tyd, as iemand, jy met iemand nodig het om te praat, dan het jy daai gememoriseerde persoonlike getuienis in jou gedagtes, en jy kan dadelik daai persoonlike getuienis van verlossing van Jesus aan daai mens meedeel. En dan is dit oorgelaat aan die Gees van die Here om met daai persoon te werk. Amen. Prys die Here. Dankie leraar Louis. Nie almal het 'n ongewone getuienis nie. Party mense se bekering was nie soos Paulus se gewees nie. Maar hoe dit ook al sê, ons sal sien in die res van hierdie lesie dat elke mens het 'n persoonlike getuienis wat ontmoeting met Christus gehad het, wat 'n pad met Christus wandel. Ons gaan na Maandag toe om die verreëse Christus te verkondig. En as julle sal onthou, het ons in verlede week se studie gesien dat maar Christus is die sentrale beweegrede hoekom ons getuig, want ons kyk na waarom getuig. So leraar Craig, om die verreëse Christus te verkondig, gesels met ons. Baie dankie. Net voor ek Maandag toe gaan, wil ek net 'n kommentaar op Sondag lewer, net baie gou. Wat baie interessant is van daai storie, waar die man wat besete was, wat in sy regte sinne gekom het.
as ek die story reg het, dis waar die varke in die see ingegaan het, nee. Ok, en die mense het vir Jesus daar weggejaag, alright, maar daardie man het teruggegaan na sy eie mense toe, en hy het hulle oortuig, ok, nou, Jesus, terwyl hy kan verstaan hoe dit is met die prostituut, en hy kan verstaan hoe dit is met die alkoholist, een alkoholist en een prostituut, en die mense wat hierdie snaakse sondes het, of ons het allemaal snaakse sondes, maar hierdie type sondes het, kan beter met mense gaan praat, so ons het allemaal een story wat ons vir mense kan gee, en dit is so fantastisch. Maar na maandag toe te kom, om die vir Jesus Christus te verkondig, so die twee Maria's is op pad naar die graf toe, om die Here se liggaam te balsem, maar hulle het nie hoop in hulle nie, hulle is onseker van die toekomst, hulle weet nie wat aangaan nie, hulle dog, hy is die Messias, en hulle kom daar, en die engel sê, in Matteus 28 vers 5, toe sê die engel vir die vrouwe, julle moet nie bang wees nie, ek weet julle soek Jesus, wat gekruisig is, hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek, en dit sê, die vrouwe was skielik oorstelp van vreugde, wat sê dit hier in die Engels, laat ek net my woorde, they were overwhelmed with joy, hulle was half bangerig, en half hulle is oorweldig met vrede, ok, en hierdie pyn, ek het al van mense gehoor wat depressie gehad het, oor sekere issues, vir 20 jaar, en dan los die persoon, en die ander persoon hulle issue op, en binnen 'n half uur, kom die persoon recht, dis asof het soos reën van jou afval, of die pyn val van jou af, en ek kan net dink, hoe die pyn, hoe hulle gelig, die pyn gelig is van hulle af, en hulle gaan soek die disciples om vir hulle te sê, dat die Messias het opgestaan. Skies, in die middel van die les sê dit, lees Markus 16 vers 1 tot 11, wat het na Maria afgeloop van haar gesprek met die verheese heiland gedoen. Ok, en ek wil net daar gaan na Markus 16, baie gauw, 16, so, wat ek hier gekry het in vers 8, en beweging en ontsetting het hulle aangegryp, ok, so, in English, they trembled and were amazed. Ok, so hulle dadelijk wou hulle die goeie nuus vir die disciples gaan gee. En in Afrikaans praat het van die blye boodskap, en dit kom verskriklik mooi uit in Afrikaans. Die blye boodskap, die goeie nuus, dat die een wat gesê het, hy gaan opstaan, gaan opstaan. So, en die les vertel ons verder, net soos hulle gauw-gauw vir die disciples gaan vertel het, sal ons mense vertel, dat Jesus wel opgestaan het. En wat vir my half belangrik hier is, ek weet ek het selfs weer, was het donderdag aand, het ek met 'n vriend in Engeland gepraat, en ons was vriende in Springbok gewees vir jare, en ek probeer altyd mense oortuig oor die nuus, oor wat gaan aan met die paus, en wat gaan aan met die, en wat gaan aan met die. Maar, miskien moet ek net mense vertel, van die reine waarheid, die goeie nuus, dat Jesus opgestaan het, en Jesus gaan ons kom haal. You know? Die vraag op die einde van die dag is, hoe lang gelede het iemand jou getuienis verwerp, en hoe het jy daarop gereageer, en wat het jy daaruit geleer? Nou, wat het ek hier geskryf, partykeer is ek so seker mense gaan luister vir my, soos donderdag aand, en partykeer kan ons half wip, want
ons dog hulle gaan luister, dan luister hulle nie. Nou gaan ek my die stof van my voete afveen en ek gaan nie meer met hulle probeer nie. Oké? Maar ek moet onthou, ek is net die saadsaaier en sal ek leer om my aas meer aantrekkend te maak en sal ek dalk vra vir mense gee in steede van ek gaan jou nou leer. Oké? Maar vra te gooi laat mense aangelok word dat hulle wil meer beginne leer. En so ek probeer onthou om hierdie benadering met mense. Ek kry dit nie altyd reg nie, maar vra voel ek is 'n goeie manier. Dankie, David. Is nogal interessant, hierso het hierdie vroue hierdie persoonlike ondervinding gehad waar die engele aan hulle verskyn het. En vir hulle gesê het, gaan sê vir die disippels. En hulle gaan toe en hulle deel hierdie persoonlike ervaring met hulle. En die disippels glo hulle nie. Ek dink dit was dat hulle nie deel het in die blydskap nie, maar die Here het opgestaan. Ag nee, ons glo dit nie. Nee, julle het seker maar 'n miraas gesien of ietsie. En die vraag wat hulle hieronder vra is hoe lank gelede het iemand jou getuienis verwerp? Hoe het jy daarop gereageer en wat het jy daaruit geleer? En mense het al baie my getuienis wanneer ek van Jesus praat, verwerp, maar ek het nog nie ervaar dat iemand my persoonlike getuienis verwerp nie. En ek dink dis hoekom hier les so konsentreer op persoonlike getuienis en die krag daarvan. Leraar Louis, ietsie wat leraar wil bydra? Ja, wat vir my interessant was, toe ek gelees het in Markus 16, toe ek in vers 8 kom, het ek daar so gesien, wat hulle gesê het, en hulle het, nadat die engel aan hulle verskyn het, het hulle sê dit hier so, en hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle het gevrees. En toe ek verder lees daar, toe kom ek achter, waar het sê dat, en hy het verskyn aan Maria Magdalena. En toe het ek nou gewonder by myself, hulle het niks vir niemand gesê nie, en hier verskyn Jesus aan Maria Magdalena. En weet, sy het die bevestiging van die engel gekry, dat Jesus opgestaan het. En toe ek teruggaan en ek in Matteus ook gaan lees hierso, toe sien ek hierso dat Jesus het heel eerste aan Maria Magdalena verskyn en daar, asof dit 'n dubbele bevestiging was vir hulle. Dit was vir my baie mooi, 'n dubbele bevestiging van sy opstanding voordat sy die boodskap aan die disippels gebring het. Die engele die boodskap vir haar gebring en toe Jesus persoonlik self aan haar verskyn. So dit was 'n dubbele bevestiging van 'n getuienis wat sy kon gaan lewer aan die disippels. En dit was vir my baie mooi gewees wat ek uit daai uitgekry het, dat Jesus daai dubbele bevestiging gegee het wat sy kon oordra aan die disippels. Amen. Maar tog het hulle dit nie geglo nie. Amen. Baie dankie. Dit bring ons by Dinsdag. Veranderde lewens maak 'n verskil. Dit gaan hierso oor Handelinge hoofstuk 4 en is natuurlik in Handelinge hoofstuk 4 waar ons geheeteks het van vers 20 wat sê wat vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Nou ek glo baie van julle ken daai liedjie van en Johannes en Petrus sê van hierdie man, kan julle ken daai liedjie, hulle kom by die man wat handel oor Handelinge 4 en dan sê hulle vir hom, silwer en goud het ons nie, maar dit wat ons het, gee ons jou. Daar gaan so liedjie, silwer en goud het ons nie, maar dit wat ons het, gee ons jou. En dan sê die naam van Jesus Christus staan op en loop. Nou, dit is hoofstuk 3. Dit is Handelinge hoofstuk 3. En as gevolg van die genesing van hierdie man wat verlam gebore is. En almal weet van hom, hy het by die poort gestaan in bedel. Die owerpriesters, die hoofman van die tempel, die Sadduseërs, baie ongelukkig geweest dat hulle nou ook dan nog verkondig oor Jesus en die opstanding van Christus.
Ons lees in vers, in hoofdstuk 4 vers 2, baie ontevrede dat hulle die volk leer en in Jesus die opstanding en die dode verkondig. En hulle het die hande aan hulle geslaan en hulle in die gevangenis gesit tot die volgende morgen toe, want dit was al aand geweest. En dan sê dit, dat hulle was ongelukkig geweest, want baie mense het tot bekering gekom. En dan die volgende vers praat van 5000 mense wat gelovig is geword het. En dan vers 5, die volgende dag kom toe hulle overstes en ouderlinge en skrifgeleerders in Jerusalem by mekaar. Wat my interessant is, kyk wie is hier so. Ook Annas, die hoogpriester, en Caiaphas, en Johannes en Alexander en allemaal wat van die hoogpriestelike familie was. Hierdie is manne wat betrokken was met die oorlevering van Jesus aan die Romeinse regering, aan die soldaten. Hier is hierdie ouwens wat deel was van die ouwens wat geskree het, kruisig, kruisig om. En hulle kom en hulle vraag hulle uit, wie is julle, wat doen julle uit, wat sy mag het doen julle? En vers 9 en 10, is my so mooi, antwoord Petrus vir hulle, as ons vandag gevra word oor een weldaad aan een siek man, waardeer hy gezond geword het, laat het bekend wees aan julle allemaal en aan die hele volk van Israël, dat die naam van Jesus Christus die Nazarener, wat julle gekruisig het, maar wat God uit die dode opgewek het, dat hier hom hierdie man gezond voor julle staan. Hy is die steen wat hier julle die bouwers veracht is, wat een hoeksteen geword het. En hulle skrik, en hulle besef, maar hierdie is daai disciples. En kyk wat sê vers 13. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, en kyk nou hierso, hulle is baie slim, die ouwens het vrymoedigheid, en hulle spreek so goed, toch is hulle ongeleerde manne, en wat het hulle dadelijk herken, was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Hulle het gesien hierdie veranderde levens, hierdie grove manne, hierdie vissermanne, seuns van die donder. Sy levens is so verander, hulle het soveel vrymoedigheid, hulle so gevul met die gees, en hulle veranderde levens is dadelijk vir hulle teken, hierdie is volgelinge van Jesus. Ek wat sê vers 14, en omdat hulle die man wat genees was, by hulle sien staan, kon hulle niks daarteen sê nie. Hulle gaan toe, hulle hou beraadslag, hulle sê, ja, wat moet ons doen? Hier, hulle het die man genees, en hulle herken, die man is genees. Wat kan ons doen? Ons kan hulle nie slaan nie, ons kan hulle nie iets aan hulle doen, en die volk gaan van ons kwaad wees. Hulle besluit toe, om met hulle te gaan praat, of hulle streng te sê, julle mag nie in hierdie naam verkondig nie. En natuurlijk word daar geantwoord, deur Petrus en Johannes in vers 19, toe antwoord Petrus en Johannes en sê vir hulle, of dit reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees, as God moet julle self beslis. En dan ons geheetekst, want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. En dit is wat gebeur wanneer Christus ons levens verander. Ons kan nie help as om daaroor te getuig nie. En ons het al gesien dat baie van die groot predikers wat baie mense na die Here toe bring, is mense wat die Here verander het, heeltemal van dag na nag. Ek het van my skoolmaats raak geloop so met die tyd nadat ek my hart vir die Here gegee het. En die een het gesê, maar daar is een paar van hulle wat al gesê het, hulle het nog nooit in hulle leven gesien een mens wat so verander nie. Ek was nie een goeie mens gewees nie. Maar die Here het my verander. En dit is een getuienis wat vanself spreek. En ek breid het vir my bybelstudente ook sê, die getuienis wil wees, laat die Here toe om een verandering in jou leven te laat bewerkstellig. Gee jou hart vir hom, spandeer tyd saam met hom, persoonlijke tyd. Hulle vraag die vraag hieronder, een mens kan Christus ken en jy kan daar die kennis aan ander oordra. Wat is die verband tussen hierdie twee handelinge? Is eindelijk, vir my is dit een dom vraag. Maar, klaarblijklik nie. Die volgende vraag is, hoekom is die ken van Christus so onontbeerlik vir ons getuienis oor hom?
Nou, ek was 'n verkoopsman gewees op 'n tyd. Daai ouens wat das aantrek, netjies aantrek en dan verkoop hy enige ding aan jou. Baie glad met die mond. En ons is geleer every door, every floor, every face, every space. En oggend het ons gesing juice, attitude, motivation, jam. Ek lag nou as ek nou daaraan dink. Maar dit wat jy verkoop het, jy moes daarin goed geken het. As jy bijvoorbeeld een van hierdie messe gehad het wat sommer 'n lepel en 'n vurk ook het. Jy moes dit oopgemaak het, jy moes gekyk het. En jy moes hulle kan vertel, meneer, kyk net hierdie tweezers vir haar lang neushare. Jy moes jou produk geken het. Maar dit is vanselfsprekend. En dieselfde wanneer ons Christus wil deel, jy kan nie iets gee wat jy nie het nie. Jy kan nie Christus deel as jy Christus nie het nie. Ons moet persoonlike tyd saam met die Here spandeer. Ons moet die Here in ons hê, sodat ons sal oorloop van hom, wat natuurlik 'n natuurlike gevolg is. Is daar enige iets wat enige een van julle ouens graag met ons wil deel omtrent Dinsdag? Ek wil net noem dat dit net vir my uitgestaan het. Toe hulle vir Petrus en Johannes gesê het, julle moet nie verder getuig nie. Het hulle net vir hulle gesê, ek wou nie of het okay is met julle of nie. En ons getuig van Jesus Christus. Amen. En dit het vir my uitgestaan hoe standvastig hulle was om daar vir Jesus Christus te getuig. En dit is wat vir my uitstaan, en dit is hoe ons ook moet wees. Maak die saak wat nie, ons moet kan sê, jou probleem pel, ek getuig van Jesus Christus. Amen. Soos Josia gesê, ek in my huis dien die Here. Julle maak julle eie keuse. Amen. So, Amen. Baie dankie, leraar Craig. In die Engels sê hulle, and they were bold, okay? And they saw the boldness of Peter and John, okay? En dit staan vir my uit, jy weet, oor die algemeen, kan ons sien, wanneer iemand excited is oor 'n ding, en wanneer iemand die waarheid praat. En ons kan sien, wanneer 'n ding 'n leeg is. En hulle praat die waarheid, en hulle gee dit uit, want dit is die waarheid. Jy weet, dis wanneer jy van a bargain hoor, by a winkel, dan wil jy allemaal vertel, jy stuur een boodskap vir jou maaikies, hey, gaan daan toe, jy gaan die en die vir die prijs kry, en die waarheid is a bargain, jy weet, om dit uit te gee, want dit is die waarheid, and they are bold in it. Amen, amen, baie dankie leraar. Ok, so in Handelinge 26, is Paulus as gevangene voor Agrippa, en hy gee sy persoonlike getuienis daar, ok, en hy vertel van sy bekering, en hy vertel van die Damascus pad ervaring, en so hy kom voor Agrippa, en hy vertel hulle, of die mense wat daar omstaan, al hierdie dinge, en soos ek dink al reeds voorheen gesê is, jou persoonlike getuienis, mense kan nie met die strein nie, of hulle glo dit, of hulle glo dit nie. And when you come boldly with your getuies, dan gaan mense definitief sien, maar ek dink nie hierdie ou leg nie. Ok? En het sê, bykie verder af, om jou geloof te getuig is altyd 'n dynamiese ervaring. Dit gaan oor wat Christus al reeds vir jou gedoen het, wat jy op die oomblik besig is om in jou lewe te doen, as ook die blink toekoms. So daar is wat in die verlede gebeur het, wat huidiglik besig is om te gebeur, en wat hy in die toekoms gaan doen. En ek dink Daniel 2 staan altyd uit vir my as 'n beginpunt, om vir mense te laat weet, dat wat God weet wat gaan gebeur, en dan kan ek vertel wat het die Here vir my persoonlik gedoen, en wat gaan hy vir ons allemaal doen, dat hy gaan terugkom, en vir ons allemaal red. Daar was iets anders, wat ek hier wou uitgebring het. Ja, ek dink ons moet net, van ook van die genade van die Here praat.
mense is geneig om te dink God is amper soos 'n Ou Testamentiese God en daar is nie 'n ding soos 'n Ou Testament God en 'n Nuwe Testament God. Die Here is die Here en hy is dieselfde in al die tyd en hy is nie 'n wraakagtige God nie. Hy wil hy gee vir ons hoeveel kansen en ek weet van hoeveel kansen het hy my gegee en dit kan mense net help om tot die waarheid te kom en te weet dat die Here is vol genade. In die middel van die les sê dit lees Johannes 1 vers 1 tot 3 en vergelyk dit met Galasiërs 2 vers 20. Watter ooreenkomste bespeer 'n mens hier? In watter opsigte stem Johannes en Paulus se ervaring ooreen? OK. So wat ek hier uitgekry het is hoewel Paulus en Johannes uiteenlopende belewenis gehad het, het hulle albei persoonlike ontmoeting met Jesus gehad. En dit is wat belangrik is. As ek nie 'n persoonlike ontmoeting met Jesus daagliks het nie, dan kan ek dalk vertel van hoe die Here my gehelp het met my Sabbat probleem by die werk 25 jaar terug. Maar ek het niks om van vandag te vertel nie. En ek weet dat die Here help my gereeld. Hy sit my weer op my voete as ek voel dat die emosies loop 'n bietjie die kant toe en daai kant toe. En dit is wat 'n mens so bly maak vir die Here. Sê dit op die einde van die dag, die vraag op die einde is waarom is dit so belangrik om mense se boesemvriendskap met die Here daagliks te vernuwe om hom daagliks as die lewende God te vier, om sy krag en mag en goedheid daagliks te vier, ongeag jou vorige ervarings met hom. Selfs al was party van hulle besonder kragtig en dinamies. Jammer, ek wil net gou deur die Engels gaan, my brein skop nie in nie. Regardless of whatever your past experiences have been, if they were powerful or dramatic, why is it so important to have a relationship with you? Ja, ek dink ek het reeds dit geantwoord. Dit is baie belangrik om 'n daaglikse belewenis met die Here te hê. Ek weet nie of ander mense antwoorde daar het nie. Ja, dit is 'n ding wat 'n mens nie genoeg kan noem nie, nie genoeg klem op kan lê nie. En dit is so 'n wonderlike ding. As 'n mens 'n daaglikse persoonlike ervaring met die Here het. Soos vir die les al 'n keer gesê het, jy kan nie help nie, soos wat ons geheeteks ook sê. Ons kan nie stil bly, dit wat ons gesien en dit wat ons gehoor het nie. En die Here bewys homself telke male keer op keer vir mense en hy wil, hy's gretig, hy sit op die punt van sy troon, asseblief, kommunikeer, spandeer tyd saam met my. Ek wil so graag myself in jou openbaar, jou wys hoe lief ek jou het. En as mens daai persoonlike tyd verwaarloos, en mens verloor, ek dink die engele sit met hulle gesigte in hulle hande en skud hulle kop en wat doen julle? Julle tyd is kort. Spandeer tyd saam met die verlosser. Ons kan dit nie genoeg stres nie. Leraar Louis, ietsie wat leraar graag wil sê op daai laaste vraag by donderdag? Jy bedoel seker by woensdag. Ja, ek wil net sê dat jy weet, om 'n vriendskap te vertroetel, moet mens daagliks in kontak wees met daai persoon. Maar ek glo aan die Engelse gesegde wat sê, out of sight, out of mind. En as jy weet, hoe verder jy weg is van jou vriend af, en julle kontak met mekaar begin verbreek, en want julle sien mekaar nie meer so baie nie, of julle praat nie meer so baie nie, dan begin julle van mekaar vergeet. En dit is hoe dit is. Selfde met die verhouding wat ons het tussen Jesus. As ons nie 'n daaglikse hernuwing in ons verhouding met Jesus gaan hê nie, gaan dit soos out of sight, out of mind wees. En ons gaan van Jesus vergeet. En naderhand dan gaan ons weer terugval in ons outomatiese lewenstyl, wat dan by default, soos hulle in die Engelse sê, by default terugkeer na die duivel toe. En dit is waar die rigting wat ons gaan heen gaan. So dit moet 'n daaglikse hernuwing met Jesus Christus wees. Amen, amen. Baie, baie dankie. Vandag se lesie met ons opskrif, die krag van persoonlike getuienis,
Kom ons hier so waar in Handelinge 26, waar Paulus voor Agrippa te staan gekom het om sy getuienis te lewer. En ek het so 'n bietjie teruggelees daar in Handelinge 25 ook om die konteks van die verhaal te kry. En Paulus was by Festus gewees en daar was nog nie 'n skip wat reg was om hom te vat na die keizer toe nie, want hy het sy oproep mos op die keizer gemaak. En terwyl hy daar was, het koning Agrippa gekom en wou toe self na die verhaal van Paulus luister, want Festus het vir hom gesê dat hy nie enige iets kan kry wat Paulus tot dood veroordeel, soos wat die mense wou gehad het, hy moes nie. En hier het hy te staan gekom voor koning Agrippa. En nou wanneer jy in Vrydag se lesie kyk, het hulle vir ons gesê ons moet die gaan lees in Almost Thou Persuadest Me in Acts of the Apostles. En ek het so 'n bietjie daar gaan lees en dit het vir my so mooi uitgekom daar waar mevrou White beskryf in al die glorie van die soldate en die koning wat alles netjies aangetrek was. Agrippa het seker gemaak dat almal netjies aangetrek was en alles. En in daai netjiese omstandighede, hier bring hulle vir Paulus in sy ketangs. 'N verwaarloosde ou man al, hy was al oud gewees en hier bring hulle hom in sy ketangs. Maar daar waar Paulus begin praat, en sy persoonlike getuienis voor koning Agrippa gegee het, was vir my fantasties toe ek gelees het aan die einde waar hy sê dat jy het my amper oortuig om 'n Christen te word. En wat vir my, ek lees hierso vir julle die stukkie uit Acts of the Apostles waar het sê, deeply affected, Agrippa for a moment lost sight of his surroundings and the dignity of his position. Conscious only of the truths which he had heard, seeing only the humble prisoner standing before him as God's ambassador, he answered involuntarily, "Almost thou persuadest me to be a Christian." Daar het Paulus opgestaan en sy persoonlike getuienis gelewer aan koning Agrippa, waar hy op die Damaskuspad deur Jesus self geroep is as apostel tot bekering. En ons, baie van ons het nie so 'n aangrypende bekering soos Paulus gehad nie, maar Paulus het hier die geleentheid gehad om hierdie fantastiese bekering van hom met koning Agrippa te deel. En omdat koning Agrippa ook 'n Jood was en hy die profesieë en alles geken het, het hy hom amper oortuig om 'n Christen te word. Maar op die laaste oomblikke het Agrippa geweier om daai getuienis te aanvaar. Daai geleentheid wat hy gehad het om sy hart aan die Here te gegee het, op daai oomblik, daai geleentheid wat die Here vir hom geskep het, het hy geweier om die getuienis van Paulus te aanvaar. En daar is mense wat ons persoonlike getuienis ook nie sal aanvaar nie. Waar die Here vir ons geleentheid sou geskep het om vir iemand te getuig, maar die persoon sal dit dalk nie aanvaar nie. Soos wat hier gebeur het in hierdie geval. Maar dit is vir my fantasties dat Paulus daar sterk gestaan het as verteenwoordiger van God en daardie getuienis gelewer het, en dit was so kragtig geweest dat Agrippa amper 'n Christen geword het. Hoe dit het my net laat dink dat hoe aangrypend is ons persoonlike getuienis vir mense. Kan ons persoonlike getuienis iemand so naby aan die oortuiging bring om Jesus te aanvaar? En dit is wat ons moet voorbid en wat ons moet vir die Here vra. En dit is hoekom ek ook gesê het vroeër aan in die lesie dat dit is belangrik vir ons
om biddend ons getuienis neer te schrijven en te memoriseren. Want Jezus gaan voor onze geleentheid gee om te getuig, soos hy gegee het vir Paulus. En wie weet, daar is dalk iemand wat sy hart daar deur ons getuienis vir die Here kan gee. En dan hier in die einde van die dagse lesie, sê dit hierso, selfs al is jou verhaal nie so dramaties soos Paulus nie, behoort jy en ook elke gelovige ander te kan vertel wat het beteken om 'n noue wandel met Jesus te hê en ook hoe dat 'n mens deur sy bloed verlos kan word. En dit is wat die belangrikste is. En is dit nie ons werk? Is dit nie wat die Here van ons verwag om daardie verlossingsplan voor te stel aan iemand? Baie dankie. Ja, amen, baie dankie leraar Louis. Vrijdag vir verder is die soos wat leraar Louis al reeds gesê het, almost thou persuadest me, in die boek The Acts of the Apostles. Dit is nogal een baie interessante lees daar, ek wil julle aanmoedig, die van julle wat die boek het, om dit te lees. Ek sal een skakel sit onder op ons YouTube blad, waar jy die PDF van hierdie boek kan hê, wat jy kan gaan lees. Hier is een aanhaling uit The Acts of the Apostles, bladsy 31, wat ek graag vir ons wil lees, dit sê soos volg. Ons heiland weet dat het nie slim argumente is, wat verharde harte versag, of wat dier al die wereldsheid en selfs sig sny nie. Hoe logies sulke argumente ook al mag wees, Jesus het geweet dat sy disciples behoefte aan die invulling van die gees gehad het, dat die evangelie slegs doeltreffend is, as dit kom van 'n mens wie sy hart vinniger klop oor en van mense wie sy welgesproke monde spreek van 'n lewende kennis van die een wat die weg, die waarheid en die lewe is. Nou die punt hierso ook wat gemaak word is, dit gebeur deur die Heilige Gees. En het gebeur wanneer iemand daai persoonlike verhouding met die Here, 'n persoonlike ontmoeting met die Here gehad het. Dit is die tipe getuienisse wat 'n harde hart kan sag maak. En dit is daai tipe getuienisse wat die deur kan oopmaak vir iemand wat selfsugtig is om vrygewig te word deur die invloed van die Heilige Gees, deurdat hy Jesus sê maar, ek wil ook dit ervaar. Ek wil ook hierdie Here ken. Hulle vra vir ons hierdie, is ons vier vrae, ons gaan nie na al die vrae kykie, want van die vrae het ons al klaar na gekyk in die les. Maar ek wil graag eerst na vraag 4 toe gaan. Deel jou persoonlike getuienis met die klas? Nee, skiet vraag 3. Vraag 3. 'N kragtige getuienis kan weliswaar doeltreffend in sielredding wees. Waarom is 'n vrome en godgerigte lewe egter 'n belangrike deel van daardie getuienis? En ons het gekyk in die les, dat 'n veranderde lewe, jy kan nie nou 'n getuienis bring en sê, ja, die Here het dit in my lewe gedoen, maar jou lewenswandel getuig nie daarvan nie. En ek dink nie mens wat 'n opregte verhouding met die Here het en 'n ervaring met die Here het elke dag, sy lewe, jy sal dit sien in sy lewe. Sy lewe sal verander wees as 'n mens daai ontmoeting met die Here het, deur die Heilige Gees 'n vernuwe liggaam het, omdat jy persoonlike pad met die Here stap. Vraag 1 hierso vra, hoekom dink jy is 'n mens se persoonlike getuienis so kragtig in die beïnvloeding van ander? Hoe het ander se getuienisse jou en jou Christelike wandel al beïnvloed? Wel, ek het weet julle, die vraag is hierso, hoekom dink jy, is mens se persoonlike getuienis so kragtig? Wanneer 'n mens se persoonlike getuienis bring, 'n mens kan sien wanneer iemand uit die hart uitpraat. 'N mens kan sien wanneer jy passievol is, wanneer jy oor ietsie praat. En ek dink dit speel ook 'n baie groot rol, want dit bring die oortuiging dat ja,
kijk wat die persoon, en je kan zien die persoon is oprecht. Wanneer jij vol van die geest praat, vraag 3 sê, vraag 4 sê, deel je persoonlijke getuienis met die klas. Onthou net, die idee is om ander te vertellen van die dingen wat Jesus voor jou in die verlede gedoen het, as ook wat hij vandaag voor jou betekent. Wat een verschil maakt Jesus in jou leven. En ik wil iets herhalen wat leraar Louis gesê het. Maar voordat ik nou gaan afsluiten oor die gedachte oor vraag 4, is dat enig een van jullie wat graag iets wil sê oor hierdie twee vragen, vraag 1 en vraag 3. Vraag 2 het ons al reeds bespreek, wat jullie graag wil deel, leraar Louis of leraar Kruik? Ik weet, toe ek gestudeer het om predikant te word, het daar was een groep mense wat vir my gesê het, ons dink nie, jy moet een leraar word nie. Okay? En ek het rondgeloop en gedink, joh, nou wat nou? Toe, jy weet in een ding wat hulle sê, voor jy een leraar word, met jy absolute bevestiging by die Here kry, moet nie een leraar word as jy nie bevestiging het nie, want dan is jy absoluut in die verkeerde plek. En ek het huis toe gegaan een aand, en die Here het vir my absolute bevestiging gegee, dat ek een minister van die evangelie moet word. En ek kan baie ander persoonlijke getuies gee, maar ek gaan nie, ek weet ons tyd is op. So dit was baie belangrik vir my. En daar was baie struikelblokke, jy weet, ek is Engels, maar ek preek in Afrikaans, en dit sukkel 'n bietjie. Maar ek gaan voort, en ek is bly om te doen wat die Here van my verwag. Amen, amen. Leraar Louis, een van hierdie vrae wat leraar graag ietsie wil uitlig? Ek stem heeltemal met jou saam, David, dat een mens moet een lewenswyse hê, een mens word gesien aan hoe jy lewe. As jy kan nie getuig van die Here en jou lewenswyse, spreek nie daarvan. En dit is belangrik, en wat ook vir my uitgestaan het hierso by Vrydagse lesie is dat een mens moet baie keer nie mense net bombardeer met leerstellings en alles van die kerk nie. Baie keer het daai persoon 'n persoonlike getuienis nodig. En dit is nie dat die leerstellings nie belangrik is nie, maar daai persoon het dalk op 'n sekere stadium op daai gegewe tyd 'n persoonlike getuienis nodig wat jy vir hom kan gee, wat vir hom nader aan die Here gaan bring, en dan kan jy op 'n gepaste tyd met die Bybelstudies met hom begin. So dis belangrik vir ons om, en dit is wat die klem vir my hier lê, en dit kom hierdie lesie ook so mooi inpas by laasweekse lesie van waarom getuig, en hierdie weekse les, dat dit is so belangrik om persoonlik te getuig van jou eie persoonlike getuienis, hoe die Here jou bekeer het, en hoe jy, dit is, persoonlike getuienis is absoluut fantasties, en dit die beste voorbeeld daarvan in hierdie weekse les was my van Paulus, wat voor Agrippa gestaan het, en dit is 'n onvergetelike ondervinding van wat een mens kan lees in die Bybel daar, maar dit is my wonderlik. Baie dankie leraar. Baie dankie leraar. Ok, so, vraag 4, deel jou persoonlijke getuienis met die klas. Nee, dit is een vraag wat nie elke ou sal graag wil nakom nie, of een oproep wat enig iemand sal wil nakom nie. En een van die redes is, want die persoon sal nie seker wees wat om te sê nie. Hy sal nie die woorde hê nie. Maar ek wil graag ons luisteraars en ons gemeentes wat na hierdie opnames luister, ek wil hulle uitdaag, dat die mense in die kerk, elkeen,
sy getuienis uitskryf. Dit klink miskien, soos hulle sê, bietjie cheesy, maar leraar Louis weet waarvan hy praat, as hy gesê het, skryf jou getuienis uit. Skryf jou getuienis uit woord vir woord, want jy kan weer teruggaan, en jy kan sê, maar wie jy, ek het hierdie vergeet, dat ek hierdie insit, dat ek het so verwoord, dat ek dit ordentlik kan sê, en wanneer jy dit gedoen het, roep 'n dag, roep 'n sabbat, wat jy die diens, elke net sy getuienis gaan bring, en as jy te bang is, om dit self te vertel, staan dan net en lees dit, as jy te bang is om net te praat, lees net jou getuienis, en net hierdie oefening alleen, gaan jou in staat stel, dat wanneer die Here iemand op jou pad gaan bring, gaan die Heilige Gees vir jou op die skouer tik en sê, hoor hierso, getuig, en dan deel jou persoonlike getuienis met die Here. En die mens sal miskien dink, ja, maar ek toch al die jaar in die kerk, ek het nou nie gaan my lewe gaan opneek, en ek nou hierdie groot bekering gehad, soos Paulus nie, so wat moet ek sê, gaan dink 'n bietjie, vra die Here, elkeen van ons, wat al 'n pad met die Here gestap het, mense, as ons ons oog opmaak, die hand van die Here kan gesien word, elke dag in ons levens, en wanneer ons tyd saam met ons spandeer. Ek sê vir julle ouens baie dankie, wat saam met ons gekuier het, hierso by die SSL lesbespreking, baie dankie vir leraar Craig, leraar Louis, dat julle ouens julle tyd afgestaan het, en saam met ons die lesie studeer het, ek geniet het verskrik baie, ek leer so baie by julle. Weereens ook baie dankie aan elkeen wat ons gehelp het, om hierdie computer te bekom, so dat ons ordentliker programme op 'n meer effektiewe manier kan produseer. Ons loof die Here natuurlik eerstens daarvoor, dat hy dit in julle harte geplaas het. Ons vra julle asseblief om te registreer op ons YouTube-blad. Deel hierdie ook met ander mense, so dat ons hierdie prachtige waarhede wat ons leer, ook met ander kan deel. Ek gaan dan vir leraar Craig vra. Sal leraar vir ons afsluit met gebed, asseblief? Onse Vader, U is so lief vir ons. Here, U het vir ons 'n persoonlike story gegee. U het ons lewe gelei, van dat ons jonk is, waar ons geblei het, wie ons ontmoet het, by wat se skool ons gegaan het, en die werke wat ons gekry het, dat dit ons gemaak het wie ons is, om U evangelie te verkondig. Here, maak nie saak as ons een persoon vir U wen, of 1000 persone vir U wen, maar laat ons getuies vir U uit beeld. Here, dankie dat U ons behoed en bewaar, in Jesus' naam. Here, en baie dankie vir die kykers wat geld gegee het, laat ons hierdie computer by mekaar kon kry, in Jesus' naam. Amen. Amen, prys die Here. Tot volgende. Godsryke seën. Amen.